Welcome to the show, people. A walk with Mel. En vandag hang ons uit met Shaun. Is all the way from Mossel Bay. Kyk, die mense is mal oor jou music en hulle is mal oor jou style. Regtig man, is 'n honor vir jou op die show te hê, man. So baie dankie. Thank you so much to everyone for tuning in. Vir die mense wat die weet, gee ons goue introduction van wie jy is, waarvan af jy kom en so. Ja, as begin met dit. Right, ek is Shaun Pluto soos almal my ken. Eintlik Shaun Singfontein, maar meeste mense ken my as Pluto. So moet man nie vra wie Shaun Singfontein nie, want mag gaan weet wie dit is. Ek is van die agter die plate. Ek is daar gebore. Ek bly nie nou meer daar nie. Ek is nou al omtrent so 5 jaar weg van die huis af. Ek het music begin, maar net as van. Wat ek maar net getry om 'n message oor te dra en ek dink dit het my nogal op 'n lekker level gesit en uit te kan reis na jong mense toe en so ja. Mad. Wat vra man net wie is Shaun Pluto en dan sal hulle nee, hulle het idee. En sê gou vir my man, wat was jou eerste koneksie met musiek of met rap? Wat het vir jou laat gaan in dit? Right, om eerlik te wees, toe ek eendag in die kerk gesit. Nou my pa was 'n pastoor gewees. Ja, ons begin almal in die kerk. Waaruit nee. Toe het hy nou 'n preek gehad van die Heilige Gees en al die klomp goede van hoe jy gebou word as jy elke dag die Bybel lees en toe ek maar net 'n rympie geskryf oor dit. En van daai dag af het ek maar so rympies geskryf en poetry gedoen en al daai en dis maar waar ek begin het opgehou. En toe ek hoor maar in Afrikaans, die pop is nou like die inding en toe dan ek wag ek gaan maar kyk of ek dit nog kan doen. En toe try ek maar weer en was nog 'n bietjie van 'n sukses geweest. Wow, daai is 'n bietjie van 'n sukses. Jy wil weet die mense praat net van die man hoor. Sê my hoe kan jy van een van jou eerste tracks so nou wat jy gemaak het, die eerste goed wat jy geskryf het en wat was die inspirasie? Enige een van die eerstes wat jy gedoen het? Right of van die eerstes wat ek gedoen het. En record het ook. Okay, ja, jy kan daai of wat jy geskryf het? Wat ek geskryf het en record het, dit inkom. Dus dit moes nog meer self moes nog battle rap. Yes. So my eerste naambootjie, ja. My heel eerste naambootjie, sy naam was geweest die uitdaging. Hallo, se dag om uit. Ja, so ek wil maar net gesê dat kyk hier right nou, ek is hierso en wie ewe wil kom kan kom. Lekker jy. Ek is ready vir enige challenge en so aan en toe begin ek nou 'n bietjie te relax. Okay. Ek kry mos 'n warm kop. Ja. Ja, so hy is my eerste naambootjie, dan het ek nog 'n naambootjie gemaak van die LO klas. Ek het hom uit 'n kopie skool geskryf aan 'n juffrou wat vir ons LO gegee het. Sy het geglo in my poetry en so sy het vir my gevra eendag wil ek 'n song maak van dus uit sy wie en daai goetertjies nou. En toe dink ek wag die LO klas sou nog al die perfekte dingetjie wees. So skryf ek nou die LO klas hoe niemand lus het vir die klasie, maar wat mense redig in 'n klas leer kan 'n life-changing ding wees. En toe skryf ek daaroor. En dan het ek 'n naamjie gemaak, Shutdown man. Hy is 'n naamjie wat my op die pad gesit het eintlik want die mense kom van ver af, hulle kom werk by Mosgas by die Shutdown Petro Essay, kom maak kindertjies hierso en dan gooi hulle weer. Skerp. So toe maak ek so 'n naamjie maar lekker van. Lekker komiek en van en daai naamjie het my nogal op 'n lekker level gesit. Was daai die breakthrough vir jou gewees? Daai was die breakthrough dink ek. En sê my hoe wanneer jy besef kyk ek gaan dit doen man. Dis my ding. Ek gaan dis my vibe. Jo. Het was in 2006. Ik wil eens even waar ik gekomen ben. Ik was ergens geweest, ja. En toen kom ik nou weer in de realiteit, laat ik zo zeggen. En toen voel ik, nee man, ik kan nogal iets maken met die. Wat zoals allemaal weet, sommige mensen put mensen uit en hulle misbruiken mensen. En ze willen net free goedertjes doen en mensen entertainen. En ik wou niet redelijk entertainen, ik wil geëducated. En toen denk ik, joh. Nee man,
is nie meer vir my nie. Ja. Want ek het nog altyd so aangehou en geskryf sodra ek iets gevoel het of so net sodra ek iets gesien het. Sure. En iets pla my en dan het ek sommer onmiddellik my pen en my papier gevat en dit leer geskryf en dan gaan spit ek dit maar in ons local studiootjie met 'n klein maatjie. Ek ken mos hy. Ek ken hy by Kamer Studios. Oh yeah. Ek is oor dit. As a lie. Jo, en sê my goed, toe jy begin het, hy het dit net, toe jy nou ernstig geraak. Wat was die visie vir jou man as 'n artist? Wat was jou vision? Jo, my hele visie was gewees eintlik om niemand moes my gesig geken het nie. Mense moes my stem geken het. En die boodskap in my stem moes die mense gehoor het. Dit is wat ek wou gehê het. Ek wou nie gehê dat mense moet weet wie ek is. Ek het nie die limelight gesoek nie. Sure. Ek wil net behind the scenes gewees het en net vir die mense laat wonder dat wie is die bra wat die klomp knowledge aan ons release. Sure. Daai is wie ek wil gewees het, maar jo, hulle sê the spotlight can put you in a spot that you don't like. True story, wat? So toe trek die spotlight my in en toe sê ek meer daar in 'n mens raak ek mos maar nou mens maar mens. As mens ja, jy raak net distracted en nou begin dwaal jy af van jou visie af, maar op 'n van die dag toe ek nog altyd daai ding in my kop gehad, maar ja, jy weet mos maar is dit. Dit is lewe is real man. Lewe is real. En sê gou vir my, wat dink jy like wat is die not so glamorous part in die industrie vir jou? Of jy mos al by vir jou, like die challenges wat jy miskien face as 'n artist. Jy was 'n artist. I'm presies iets As real meneer. Wat jo, regtig ons face klomp challenges. Vir al die mense wat ons verwag, hulle moet ons support. Hy sê regtig support structure vir ons. Ja, is dit. Mense hulle breek ons af sonder dat hulle weet of hulle weet daarvan, maar hulle doen dit vir hulle benefit. Sure. En niemand dink regtig aan wat ons insit nie. Soos een persoon, 'n baie bekende persoon het eendag gesê, "Rap is 'n talent." Toe dink ek, "Jo. Hoe kan dit nie 'n talent wees nie? Ek vat my tyd, ek vat my energie, ek invest in alles." Kan doen nie? As jy almal in die ways die woorde moet laat rhyme en jou en sin maak. Yes, verstaan jy? Is 'n gift, al die goetertjies wat jy moet doen om mense te laat wonder, "Jo, wat sê die bra regtig en die double-ups wat jy nou weer gesê het en so." Dan dink ek, "Nee, jare jong, die mense sien regtig vir ons as rappers raak, vir alles rappers wat ek sê die hele hip-hop industrie word nie raak gesien nie." True, ek hoor wat jy sê. Hip-hop industrie. Sy moet net 'n song kan sing en mooi kan sing en dan sing die song van Elisa Keys en dan is sy die main ding. Sy moet invul amper. Sy main, yes. Ek hoor jou. Sy moet net entertain die hele tyd. As jy meer van 'n lifestyle. Sure, ek hulle is hoor 'n culture nie. Hulle ken nie wat is die culture nie, wat is die Hulle verstaan lifestyle nie. van hip-hop nie. Sure, wat dink jy is die solutions man? Wat kan 'n mens aan werk om daai mindset te verander? Hoe dink jy kan daai in jou opinie? In my opinie, dan moet een van ons wees in daai posisies Sure. wat daai mense is. Ja, sy het dit ook nie nooit wat gespit. Ek sê Yes. ek noem dit. Kyk as ek gou vanaand 'n breekie vat, ek wil hê die mense moet eintlik sien hoe sy rap so na die break gaan ons terugkom en gaan die man, die myn man vir ons gou lekker paar lyrics spit. Kyk julle moet dit glo so wat bo. Hallo. Right nou, dis nou my eerste keer wat ek nou gaan rap sonder my tande. So ek gaan maar die challenge pad, soos ek sê, ek like 'n challenge. Vader, ek's baie evil, maar met evil ek loop. Ek het getrou met die pop music, maar my huwelik dood. Dit is 'n lifetime commitment, so huwelik dood. Ek het die ys gebreek en deur die vuur geloop. Ek het ook klippe gekou en deur die mure gekloof, diere maniere, ek die leeu's en die tiere beroof, roof diere se maniere, want ek's evil en boos, en klim ek op 'n beat, sterf hy beat 'n skielike dood, ek is aan die kant mal, amper altyd op die aanval, hardgebakte MC sal ek hard aanval, roep my hart aanval, het sy jy hart van staal, want 'n man van staal, laat ek 10 keer harder val, bloedrooi soos 'n hond in 'n hondegeveg, dis net 'n song om te wys dat die hond is nie weg, ek sal jou wegsteek met of sonder 'n mes, slice en dice om, my tong is soos die mes van 'n chef, reg vir 'n mets, ek is hard. Pluto is weg, so nou gaan ek maar Venus ook smes. Ek kom met ek rap step, want die wil ek hoop die trek laat jou besef hoe flippin lethal is ek. Yes, kyk maar dan lag dit na daai my broer. Dit was hardcore, kyk mense so sien. Ook met Mel just join us as hier in Musselburg, hang uit met Shaun, hardcore hip-hop, rap manier. Wat was die inspiration vir daai? Wat jy nou daar gespit het vir ons? Om eerlik te wees, nee, ek was soms baie active in die hip-hop industrie. Nou nie soos in internationally of nationally nie, maar ons hier so by ons in Musselburg. Active, nee, is soos hy sit jou energie in en alles.
So, toen ik een beetje slaap gelegen, ik nou nog een beetje slaap, had ik het een paar goedjes wat ik try, ik try over te komen. Yes. Zie je, nou, baie mannetjies het baie goedetjies gepraat en gesê, nee, bra, is je met die nie, is je met die, en dan denk ik, Sê dit mense. die mannen rap, maar die mannen rappen wat hip-hop verwacht van die mannen niet. Ik denk hip-hop verwacht ook iets van ons, want Sure. ons kan net iets van hip-hop verwachten. True. So, toen voel ik me net, nee, ik ga nou een stukje maar net een beetje neerschrijven en sê, Gewoon maar lekker nee, dansen, ik is ja. nog haast zo man. Als je net even poppen, is die rijmpjes. Ons is zo moet multiple syllables Baas, tegen elkaar, ons is zo moet samen klomp goedertjies bezig, voor alle poetry lijnen, als we nog Ja. gaan rappen en redig poetry om te kan zien, maar wat sê die man Yes, redig? is Jy dieper moet as net net een beetje hy. wonen, ja, wat sê jy Ja, redig? Jy moet net true. kan hoor, mini, mo As nie. die ABC rappie. As die ABC Ek hoor rappie jou, verstaan ek hoor jy, jou, so, dis ja. hoe maar hy is stukkie man het geskryf het. Ek moet te wys, nee, maar ek is nog hier so. Daai is mad. Want ek het die hoe jy goed uit ek voel dit vir training gegaan en ek wil net jou vra dan toe. Hoe het jy gemaak like dit baie lees jy baie wat doen jy myself te educate om daai tipe lyrics te skryf of is dit maar net 'n natural ding? Jo, ek sal sê is 'n natural ding ja. Sure. Ek het gelees toe ek klein was, ja, baie klein maar vir my stekke boeke Is dit? gebring. Maar by die blanke mense gewerk en die blanke mense se kinders lees met maar van kleins af. Yes. So alle oorskiet boeke. Dit is gekry. Dus ek Yes, voel dit. yes. Jo, so dit is basically maar net jou fondasie vir jou gewees. Ja. Ja. Wow. En wat beteken hip hop vir jou man? Voor mij hip-hop, joh, is een way om mezelf te express. Dat is wat hip-hop voor mij betekent. Het is een lifestyle, zoals ik gezegd, het is een culture, ik kan mezelf express. Dat wat je niet kan doen op een andere way niet, of hoe je niet kan jouw message overkrijgen. Hip-hop is je way om een message over te krijgen. Sure. Dat is voor mij Sure. hip-hop. En zij is 'n artist nou dus in 'n beginne tyd en al die jare wat jy nou aan die game is, né? Wat dink jy het vir jou uniek gemaak of different gemaak van al die ander artists? In jou opinie natuurlik. Dit meen nie soos ek sê, dit meen net ek voel altyd so awkward om so 'n vraag te vra. Maar wat het vir jou different gemaak? Ik was real. Ik was baie real. Ik heb het ding gezegd zoals het is. Zoals ik gezegd heb, ik zeg het ding zoals het is. En ik draai niet doekjes om me. Sure. Ek is oor dit man, ek is oor dit. En dan wat het vir jou motiveerd gehou om aan te kap? Jo, als ons goed hebben, een spicy buiten man. Voor mij wat ik weet waarvan ik kom. Wat ik was, wat ik gedaan heb. Sure. En dat het voor mij gepijn niet. Sure. Zo om te zien dat een ander mannetje of een dame of enig iemand daar buiten in diezelfde trip valt. Sure. Nee, Ek dan kan is nie. ik moest eindelijk moest zelf is man. Sure. Om my knowledge wat ik gekregen heb te deel. te deel samen met hulle nie. Wow. So dis maar net my life experiences wat ek maar gesit het binne my tracks. Nou nie die tipe tracks wat ek het tracks It's different tracks, ja. Yes, educational tracks wat ek vir mense altyd doen maar ek miskien nog by 'n ding gaan wat miskien skool related Yes, of it's so. different. Hy's more flexible as 'n different, artist. Ja, so ek Ja. my oral in squeeze. Yes. So daai ja. Amazing. En dan wat is jou inspiration in general? As dit kom by jou music, as dit kom by jou poetry, wat is jou inspiration? As jy skryf. As ek skryf. Ja. As net ek weet nie maar dit is net my inspiration om te skryf as my inspiration. Ek hoor wat jy sê. Dit kom net van binne af. Ja, dit kom net van binne af ja. Jo, en wat advies sal jy vir jou jonger self? As jy nou moet terugkyk of jy kan jou self gou kol gee, gou miskol gee. Jou jonger self. Wat advies sal jy vir jou jonger self gee? Ek sal sê Jana, hoekom moet jy nie lankal begin in educational rap doen nie? Sure. Sy het soveel kwai beats gehad. Sy het lekker nummers opgemaak en alles. Maar ek voel dit was wasted man. Okay. Ek voel nie in baie van die goed was sy messages gewees. Is 'n ding wat jy kan luister. Dit sal nog kwai klink vir die laities. Enige ding wat verkeerd is klink kwai. Geloof vir my, ek het dit experience in die life. Sure. Enige verkeerde ding klink kwai. Ek En sy hoor gaan jou. dit repeat en môre dan sy gebrainwash deur hy ding. Wow, ek So sien wat sy sê. om 'n goeie ding te sê, kykie, om die waarheid te sê, mense like die waarheid. Nee, jy is 100% reg as jy dit sê hoor. So as jy 'n kwyt trek maak met die waarheid in sonder fiksie. Jo, ek sê ek wil nou gaan net 3 keer gespeel word. Oor en uit. Ek hoor wat sy sê. Jo, daai is hektiek man. En dan vir die mense wat kyk as hy youngsters is wat nou kyk vandag, wat advies sal jy vir hulle gee? Ek sal sê pas julle self op. Dink mooi vir julle enige iets doen na buite want die life, jo, is 'n jungle buite. Hy vra nie wie jy is, hy vra nie waar jy bly nie, vra nie van waar jy kom nie. As jy wil vat, dan vat hy jou. So wees maar versigtig met alles wat jy doen.
kyk saam wie jy sit. True. Want hulle sê die 10 meeste saam met die meeste is die meeste soos wie jy raak. Sure. En ek sê ons humans nee, ons het 'n wy van mekaar koppies sonder ons dit besef. Ons True. besef dit. Ek sit nou miskien heel dag saam met Mel, elke dag saam met Mel. Môre besef ek trek my gesig al soos Mel. Nou dink ek, ja, dan weet ek nou weer gesig soos mos Mel wat hy Ja, maar gesig dit so besef trek. jy, ja. Maar ek trek ek is automatically Dit man. is. Dis maar net hoe ons is as jy ons 'n sak konsis. Ek hoor jou. Dit gaan na in en dit sit vas daar so en môre dan eventually kom dit na Ek gaan maar met jou begin uithang want ek wil begin rap. So kwaai. dan goeie aan want ek sê altyd jou surroundings is wat vir jou maak op die einde van die Yes. dag. Hoor, so ek appreciate daai wat jy gesê het. Dan het 'n laaste vraag gesê vir my, wat dink jy is daar hoop vir ons Afrikaanse hiphop in Suid-Afrika internationally? Wat dink jy in jou opinie of even net locally? Dink jy daar's hoop vir hiphop, Afrikaanse hiphop? Ek sal sê hy moet early be. Hy was hoop. Daar was 'n sein van hoop gewees vir ons almal, Sure. vir ons almal wat Afrikaans doen. Die boundaries wat hy gebreek het en Sure. alles. Nee, kwai. Ek salute jou early be. Dit was regtig amazing om net te weet dat daar Afrikaans artists is wat so ver gegaan het in die industrie. Maar ek weet nie regtig, ek kan nie sê nie regtig. Ek kan regtig nie sê nie want Afrikaans lyk dit my hulle wil Afrikaans doodmaak. Sure. Dit is. Dis wat vir my lyk, hulle wil Afrikaans skill en vir my voel dit Afrikaans is 'n kwai manier om dinge oor te dra want daar is soveel woordjies en goetertjies hoe mense kan change en Dit is en dit is uniek. stukkie. Yes, is uniek. Is waar wat jy sê. So kom terug na die roots toe man. Dit is ja, dus hou het so. Dankie dat dit reël hou op die show ook man. En ons appreciate dankie. jou werk en wat jy doen. As jy op social media, as jy fisiek doen op social media, as mense Yes, miskien it jou is. musiek wil kry, jou ouer musiek, wat kan hulle doen? Kan hulle kry op social media? Waar kan hulle Hulle kry? kan my inbox ja, Shaun Pluto. Dan kan ek dit vir hulle op WhatsApp stuur, miskien hulle Verstaan. nommers vir my stuur en dan kan Lovely. ek dit vir hulle stuur op WhatsApp. Awesome man, kyk ons wense van die beste toe. Dankie dat jy Baie ook hier op dankie, die show. Mel. Dis regtig 'n eer om vir jou op die show te hê man. Baie En dankie. dan is dit geëindig met 'n lekker nog 'n laaste spit voor die manne weggaan. Kyk hier, ons gooi die man onder druk vandag hoe hy brein werk nou heeltyd. Jo, So 'n laaste dis spit, langklas, dis 'n langklas hoor. hoor. Ja, dis unfair, Ja, nee. dis unfair hoor. Ja, ek wil nou eintlik kom gebettel nou Maar dat hy jou right. langklas. So 'n lekker laaste enetjie daar vir ons Okay. man. Wil sy beef hê met my, sy moet versigtig wees, brother, want 'n beef sal ek rustig eet. Ek maar verniet maar so rustig wees, maar soos die duiwel kan ek nogal baie lustig wees. So alle grappies op 'n stokkie, alle poppies in 'n hokkie, alle wannabe hip-hop poppies is op skoppies. So hulle ken nou ek is so bra, ek kom hier met die laggie, gevaarlike rapper met 'n lekker drafstappie. My hop is in my hips and your hips won't lie. I'm the one of a kind of one who blows minds. Ek maak MC sat met my overdose lines, of ek sit jou op 'n trip met my rollercoaster rhymes. So beef maar verloor ek kom oor dit voor dit te laat raak. My spore gaan sy hoor in die ore as ek 'n kop trap. Poplap, la poppie. Dis wie sy is. Jare gaan maar uit ek met brother niemand gaan jou mis. Ek kan dit alles onthou nie. Ek wil dit nog gesê het van die hip-hop, as julle moet dit geloof kyk hierdie maar dis in die gebou Shaun. Julle moet die naam nou walk with Mel. Thank you so much for tuning in. Baie dankie Hallo. Mel. Bye bye.